Bliksem! Ladies and gentlemen, dames en here, Makrapapale! Pa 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 pa. Awe, awe. Het jy 'n button Ek nee. op jou DJ set? O my nee, ek laat mos net daai ti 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 ti. Rapapale. Snorkop doen dit vir my. Rapapapapapa, dan kom ek in li rapapa. So Snorkop is my opening kunstenaar. Is dit jou opening song? Ja. Okay. Dit is eintlik my opening song, ja. Bulle announcer van Limpopo af. You made the switch. Fantasties. Wie is Limpopo se rugby span? Nee, die Vrystaat. Sorry, ek kan dit weer doen. Vrystaat. Vrystaat welkom, sorry. Sorry. Ek is van die Vrystaat. Sien, ek is hier in Limpopo toe. Here maar soms dan beteken ek swart, maar ek praat van pik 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 swart. Nou, Jesus, ek het dit net gemaak. Nee, Vrystaat, sorry. Vrystaat. Welkom. Ja. Dis 'n Vrystaat daar. Ja. Ek is Vrystaat van om die welkom. sirkel. Welkom. Ja, dankie. En Lekker om hier te wees. wat se jaar het jy hiernatoe getrek? Ek het ek dink so 2011. Ja, 2011. 2011. Ja, toe trek ek maar hierdie kant toe. Ja. Ons doen ons research, ons weet dit goed. Ons kyk net of jy dit weet. Ja, okay. Okay. Ek ook. You're going on a journey. Then we're going on a journey. Letterlik. Wie sing Journey? Journey. Journey sing Journey. Don't stop believing. Don't stop believing. Journey Shit. sing Journey, Journey is Journey. Ons is professioneel hierso. Maar dis lekker. Okay, bulle lekker announcer. Ooh. We gaan net op. Stywe stories daar. Stywe stories hier onder. Stywe stories hier. Jy is die bulle announcer, gunsteling speler. 5 4 3 Yes. 2 1. Keegan Johannes. Keegan Johannes. Victor Keegan Johannes. Victor Matfield. Keegan Johannes. Ek gee dit vir hom. Ek dink hy het nogals 'n baie groot future wat voor lê. Ja. Kyk, ek moet sê, maar soos al die in daai boys is posisie, amazing. ja. Ja, al die boys, ek dink al die boys is amazing. You know, soos Maar ek hy is love jou almal. gunsteling. Ja, maar Keegan is hy's 'n vibe. Shout out Keegan. #KeeganForPresident. Follow the movement. Asseblief. Al 5 van julle. Asseblief. Bulle announcer, wat wou ek nog gesê het? Favorite player Ja. Van die Vrystaat. van die Vrystaat. Nee, jy gooi my nou weer af. The next segment is sponsored by Fuck Off Lager. It all falls apart. With a fuck off. Wait, speaking of shows, gunsteling show of all time. Wat jy MC of DJ of net daar is. Ek sal sê enige in die bos. Jessie my ou. In die bos. Nelsprata. Wat is dit met Nelsprata? Ja, jessie boys. Ek ja, in die bos is die show. Sorry, dis maar die waarheid. Gunsteling jaar? Wanneer was ek in die bos? Dat ja, En ja, Tens, Cape en Town Tens. Tens, definitief. Ons almal weet, Geef dit vir nee, die Tens. Cape Town, die Josie Tens. Okay, Josie Tens, Wineland Tens, al die Tens. Al die Tens. Al die Tens. Ons speel in die Tens. Ja. Barbarians, 7-8 Barbarians. Shout out. Celeb Span, binne buite Tiete, shout out. Ons vloek hier op hierdie podcast. My ma kyk hierdie video. Sorry, sorry ma. mama. Sy doen nie. Maar ja, in die bos en ja, definitief Tens. Gunsteling in die bos storie. Ons het dit met Frana ook gedoen. Ag, ek en Rian van Heerden was so gesuip een aand. Nice. Maar ek praat van heavy gesuip. Ja. En ek het gedink daai aand ek gaan die Lowdown, dis die lowdown. boeremeisie ontmoet. Ja. So dit was Brein Boer soek 'n lyfie tipe vibe. Of my age. Ja, en toe ja, toe kuier ons 'n bietjie daar op die veld, maar soos daai kroeg daaronder, Ja. soos onder die tent. Die A-veld. Op die A-veld en Rian het 'n bietjie moeilikheid daar begin. En toe moes ek nou soos 'n paar manne vat en onthou daai Nelspruit boere is maar groot. So ja, dit was een van daai ja, ons het 'n parkstaan gekry in Nelspruit. En toe besluit ons om 'n Uber te boek wat 5 ure weg is van Nelspruit. Hoe weet ons nie? Het jy 'n Uber Ons het 'n geboek? Uber geboek in Van- Nelspruit, van Nelspruit. Pretoria Nelspruit. Ja. Ja. So dit was 'n lang pad terug. Onthou ons is gebliksem en ons is gesuip, so dit was 'n bietjie Maar jy kan disappointing. ons bliksem. Jy is mos 'n fighter. Ja, ek doen boks hier en daar. Ek meen Fighting? Die volgende challenge is 3 keer Wat? Ja, Rikus Nel, Rikus Nel. DDP. DDP. Oh hell no. Okay, you heard it here first. No. Challenge Ek is nie vir out hom there. so nie. Dit gaan nie gebeur nie. Nee. Moet jy nou terugtrek nie. Nee, Maar jy het nee, nog gefight. Ja. Mark Fish, een van die beste cricketspelers wat ons ooit gehad het. Ja, dude, en hy speel heel hy speel heel agter. Ja. Ja, kyk, hy is nou, ek dink hy is nou 'n tuna blikkie, hoor. Hulle die fight was 'n draw. Dit was 'n draw. Ek Jy en verstaan Mark dit, Fish ou. in the cage, ek kan dit sien. Soms daai ou beklei asof hy nou, hy kom van Randfontein af. Hy Dit was 'n gooi charity net. gig. Dit was 'n charity gig, so Draw. einde van die dag, ja. Draw. Mark Fish, ons almal ken hom as 'n gangster, so hy het bietjie sy gangster moves gebruik. Dit was 'n draw. Gangsters het net een move, ou. Stiekom uit. Stiekom uit. Stiek uit. Hallo. Okay, maar volgende. Ja, DDP. kyk, die volgende ek Ek dink ek kort nog een voor dit. Ja, ek soek 'n bietjie kompetisie. Ek soek iemand wat gaan my vat, iemand wat kort is, iemand wat rof is, iemand wat kan 'n mikrofoon nou en dan swing. Gaan ons dit sê? Hom. Ja Gaan ons man, dit sê? freaking ek Gaan 'n meen. challenge hierso. Wim die bliksem. Ja, kom ons sê die challenge. Kom, Ek kan nie ek dink ons smaak moet daar uit sit. Nee, nie my nie. Ek kan Ja, nie fight nie. nee, maar ek dink hy sal dit definitief aanvaar, want ek weet vir 'n feit nou hy soek 'n fight. Hy soek al jare. Hy soek 'n fight en hy's lus vir 'n fight. François van Coke. Let's go, boy. You heard it here first. Frans van Coke. Maak nou 'n paal. François van Coke kom nader. Hierdie hande my op. Kan nie slaap nie. Ek wag oor daai fight. Daar's nie pyn nie. As jy afkom. Gaan julle dit in 'n arena doen of gaan dit buitenkant wees? Ek dink ons moet dit buite doen, want daar gaan te veel wees. Almal, ja, nee, daar gaan baie Wat mense jou wees. entrance song? Wat jou entrance song? Okay, wag, kom ons drink eers. Ja, Wat kom jy ons drink dink? hierdie Wat jy so. dink? Maar dit moet iets rof wees. Weet jy nou klaar drink? Die dag dronk. Yes. Kom ek sê Wat dink jou. jy? Dag dronk. My intro song, Chop Suey, System of a Down. Chuk, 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 chuk. Ja, maar ek moet iets kies, iets heavy, iets rof. Verstaan jy? Dagdronk. Kom ons raak 'n bietjie dagdronk. Gaan jy ook een van sy liedjies Ek uit? dink dis sal 'n cool idee. Ja. Dis sal net 'n cool wees. Dagdronk, stap hier aan. Dit raak beter as jy gemoer word. Remix dit. My moet hy 'n nuwe song uit. Was jy al gemoer? Ja. Onthou, dit gaan Featuring Derek Hougaard. Dit gaan die fight van die jaar wees, want onthou, dis nou 'n top deck fight. Oh, Ja, dis wit en swart. ek like it. Kies 'n kant. Ek het al daai video gekyk. Maar gunsteling band of all time of whatever. Gunsteling artist of all time. Ek sal sê Jay-Z, rapper Jay-Z. Ek Ja, hy song van hom. Ja, yes, daai ou kan stories vertel. Ek meen, sy musiek maak Nie sin. so in ons podcast. Geseënde Kersfees. Radio shows, jy gaan slaap 2 uur. Jy word 4 uur wakker elke dag. Oh, jy kan nie, okay. Hy is in die zone. François song. I love François. Ons almal love François. Jy's so onprofessioneel. Oh man, lick him. Le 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 like a lollipop. Lick me like a lollipop. Lollipop. Okay, wag, wat, slaap 2 uur die oggend, 4 uur wakker, show. Hoe doen jy dit? So ek ag, my stelsel skop outomaties in. Ek weet nie hoe nie, maar ek ja, daar is nie snowflake in my lewe nie. Ek met die gebruik nie boon uit, sorry. Paneros nie. Ja, dat is definitief oorwurm, oorwim, Oorwimming. Oorwimming. Dit is 'n oorwimming. Maar ja, dis Wim en die Bliksembende. Ooh. What a band. Kan ek deel wees van dit? Jy kan. Ja, onthou Dromme? jy kry klaar B-score. Sure. As jy level 10. Dan. Ek is in. Van is op harmonica? Ek jol net die triangle, dis maklik. Nee man. Jy weet ek het 'n band gehad. Wat is die band? Wat? Ja, Wat is die band se naam? The All Blacks. Rugby. Al die goed wat hy daar gaan op gaan. Wat se genre was dit? Ons het Afrikaans gesing. Afrikaans? Ja, ons het in Afrikaans gesing. Grootste gig? En grootste gig was op Loftus eintlik met die Bok Gang. Ons het teen Ierland nee, dit was in Ierland. Grootste song? Grootste song, "Die Bosveld roep my naam". "Die Bosveld", kom ons sing. Ek ken dit. Ja, die Bosveld roep my naam. Dit is waar my hart wil gaan. Ja, dit was die song, grootste song. Goed gedoen op radio en alles. En toe was direk na daai song, toe drop ek uit, toe is ek klaar. Oh well, you've reached the peak. Een gig, You een reached song, the peak. Drop out. Pa! Done. You know? Come again. Yeah. Next time around. Dan sing ek iets soos kwaito. Okay, ons begin 'n band. Ja, ons begin 'n band. Ek is in. Sipe gaan kwaad wees vir my daar. Dis okay. Ek sal net sy hare leen. Ek gaan net die hare leen, want ek het nie hare nie. Dis nou die dag op 'n wat het ek gedoen? Ek het ge-DJ iewers te. Toe so een dronke, hy sê, "Sit jou brille so, ek wil 'n video neem." Sê hy, "Oké." Dan begin hy die video en dan sê hy, al wat ek moet sê is, "Jy het my met die brille gegooi." Irriterende storie. Wat is jou mees irriterendste customer wat jy al gehad het? By 'n show, by 'n gig. Waarom kan jy asseblief my song speel? Hoe is jy DJ? Die fucking fone! Die fone ding! Kan jy asseblief hierdie liedjie speel? Kan Nee, nie. my bro, jy mors Not my a jukebox. set. Not a jukebox. Ja, dude. Klim in 'n kar en gaan luister na die song, dan kom jy terug, dan luister na die DJ set. Ek voel dis hoe die persoon na jou toe kom. Ja, ek meen. As hulle sê, "Yo, oh my." Ja, dis Oh, Mexico. Guantanamera. Ek like Blackanese. Jy weet Gypsy Kings. Guantanamera. Oh, Ek like jou styl, want hy bring Silver Lakes in Mystery saam. Copy that. Maar ek het definitief nie deurhandels hier. Ja, maar dis nog nie onderste bo nie. Hulle sê gewoonlik, "You hesitate, masturbate." Daar vat sy. Ek hoor dit as 'n waiter met jou begin chat die hele tyd. Ongeskik. Anyway. Dis hoe iemand na jou toe kom. Sê net maar jy DJ en iemand kom en sê, "Kan jy asseblief hierdie song speel?" Moenie dit so handle nie. Ja. Sê, "Dude, ek love jou musiek. You're doing such a fantastic job. Is daar dalk 'n kans dat jy hierdie song kan inwerk? Daar's 'n 21st wat hier aangaan of wat the fuck ook al. Can you just work it in?" Ja, of het jy hierdie song of kan jy asseblief hierdie song vir my girlfriend speel wat vandag verjaar, asseblief die song speel, Asseblief. Asseblief. Nee. Hallo, DJ sê, wat sê jy nou maar kwani? Ai, dis speel die song, die song. Net daar, bro. Dat is net daar, net letterlik net daar. Ek sê, nee. Hierdie hond blaas alweer op my. En dan word jy gevloek. As jy nee sê, hulle vloek jou. Ek het 'n bouncer. Sy naam is Bjorn. Probleem Shout out is Bjorn. Die probleem is ek is klaar bruin. Ek kan nie 'n baas kry nie. Hulle Kan. aanvaar my nie. So ek is my eie baas. Oh, jy kan fight. Wel ja, maar nou en dan 'n bietjie Maak sekuriteit fees. om jou 'n bietjie Staan so aan. soos 'n legend te lyk. Dis ook okay. Ek boek Uber Black. Do you get a white driver with it? Altyd 'n kort storie. Grootste party wat jy ooit Ek sê man nie 'n shot heel kan drink nie. Dis 'n man shot. Hierdie lyk nogals baie lekker. Heel. Ek moet nog gaan werk. Oeh, ek moet sê ja, hierdie waiter is baie manly. Wim, ek dog hierdie is jou werk. Ek Hier is die waiter wat praat, sorry daarvan. Laaste Coke, laaste. That's it. We all love you, South Africa. Shout out to Good Darren, man. Mac Rapapali. Hallo daar. Hy was fucking great. Yes. Hy het net so vinnig gepraat, die spoed was vinniger. Dis net ek. Die wat? Daar is Die jy. spoed. Wat is spoed?